Goeiemiddag alle kinders en jong mense. Hierdie is die eerste aflewering van Oupa Chaka in die Bosveld. En ek gaan elke keer as ek op 'n plaas is, gaan ek iets interessants vir julle wys en ons noem dit Oupa Chaka in die Bosveld. En hierdie is die eerste aflewering van Oupa Chaka in die Bosveld. Nou, daar is iets belangriks wat julle moet weet. Oupa Chaka het twee kleinkinders. Die oudste enetjie is Elia Kreer en die tweede enetjie is Verdou Kreer. Elia is nou net meer as 'n jaar oud en Verdou is omtrent so 5-6 maande oud. En hierdie eerste aflewering word aan my twee kleinkinders opgedra en veral aan Eli, want ons noem haar Elia, ons noem haar altyd Eli Waterlelie. Dis haar bynaampie. En toe het ek toevallig op hierdie plaas het ons baie waterlelies en toe het ek besluit ek gaan hierdie eerste aflewering aan Elia opdra, Eli Waterlelie. Ek staan hier so in die vaarwater omgewing. Hierdie dam is vol van die waterlelies en hier is 'n pragtige voorbeeld van die waterlelie. En die waterlelies in die aande, dan maak hulle toe. En party van hulle, meeste wat ek hier sien is wit, maar baie van hulle is pink ook. Maar almal wat ek hier sien is wit. So, ek gaan hierdie ene afpluk en vir julle nader bring. Ek vermoed hy gaan dalk toemaak. Daar sit 'n wit spinnekoppie. Ek gaan dit vir julle kom wys. Hy kan dalk toemaak as ek hom afpluk. Kom ons kyk. En ouma Elisabeth is agter die kamera daar. Kom ek wys vir julle hierdie waterlelie. Eli Waterlelie. Oupa is baie lief vir jou en hierdie aflewering van Oupa Chaka in die Bosveld word aan jou opgedra. Kyk, daar staan, daar is 'n wit spinnekoppie, sien jy hom? Ek Ja, bewe ek te sien. veel nou. Sien jy? So wit spinnekoppie. En vir Verdou, die volgende aflewering gaan wees hardekool en dit gaan verdousing wees. So, daar's hy, Eli Waterlelie, oupa is lief vir jou. Kyk, jy kan begin. Neem nou.